En ek dink Kersfees is een van daardie dinge wat ons baie ingewikkeld gemaak het. Jy weet, vandag wil ek bietjie fokus bring op die waar Jesus gebore is in die krib en Maria daar so in Bethlehem en Jesus lê daar een kant en net by the way, daar was nie sneeu nie, nee, daar was nie iemand wat klokkies gelei het nie en ek weet die Amerikaners gaan baie teleurgesteld wees, maar want is a white have yourself a merry nee, al die CD's gaan niks in maak nie, maar ons los het maar vir die kommersiële mark, maar ek wil vandag bietjie kyk, want sien, Kersfees het 'n bittersoet tyd geword. Ek sal nooit vergeet nie, maar my persoonlik het my bediening in 'n ander rigting gegaan. Ons het 'n man in die gemeente gehad, seker 3-4 jaar terug. En hy het op Kersdag het hy selfmoord gepleeg. En dis 'n persoon met wie ek 'n pad gestap het, 'n persoon wat ek reeld gesien het, ou wat gereeld na die kantoor toe gekom het en iemand wat ek ook gereeld ge-SMS het, opgevolg het, maar wat ek besef het is mense kom Sondag en hulle ervaar miskien 'n hand van verlossing in daai oomblik, maar van Maandag tot Saterdag verdrink die mense. En ek het baie keer gaan dink, is ons woord, is die manier hoe ons die evangelie oordra, is dit nie te ingewikkeld nie? Is dit nie so ingewikkeld en so kompleks, dat die persoon wat nodig het om te survive, nie kan survive deur die loop van die week nie? En so het ek gegaan en my bediening het ek heeltemal afgebreek na baie prakties toe. So my skoonpa kom en hy gooi visie, hy openbaar God en wat alles moontlik is. En ek kom en ek gee vir mense die toerusting om te kan survive deur die loop van die week. En so wanneer ons kyk na die Kersverhaal en jy sien vir Maria en Josef, en by the way, die wyse manne het opgedag toe Jesus min of meer 'n jaar oud was. Julle geweet, dis nie oornagte, hier is die sterre, Net toe hulle vir Jesus op die boutjie raps, laat hy kan asemhaal, hallo, ons is hier, ons het gearriveer. Die magie het min of meer 8 maande tot 'n jaar gevat, om by Jesus uit te kom. Soos 'n lang proses, so die beeld wat ons in Lukas lees, is dalk 'n paragraaf groot, maar dit is eintlik 8-9 tot 'n jaar wat ons lees daarso. En so ek wil dit afbreek, maar die eerste ding wat jy sien in daardie prentjie, en waaroor Kersfees gaan, is liefde. Jy sien dit in daardie oomblik. En weet jy wat is vir my mooi? Ek wil begin en ek is 'n bietjie opgewonde. Ek sien regtig uit na hierdie boodskap. En ek wil als klaar net sommer die bandjie bestel. Wanneer ons kyk na die beeld, sien ons vir Jesus in die arms van Josef en Maria. Ons sien dit. Ons sien waar sy haar seentjie koester, maar hy is die seun van God. En weet jy wat is vir my mooi? Wanneer ons kyk na die liefde, want sien, God het gekom en God is liefde. Nou, liefde is iets wat jy vir iemand gee wanneer hulle die minste verdien. Ons, die profete het nie so goed in lyn gestap daai tyd en so gehoorsaam gewees en die volk van Israel was nie so gehoorsaam aan God gewees dat hulle enigszins verdien het vir Christus om af te kom en dit is 'n liefdesoffer vir die mens. En ons sien dit in daardie oomblik, sien ons dit wat gebeur het, maar ek wil gou net iets aan jou openbaar. Jy weet dat Jesus Christus is die hoop van heerlikheid. Kolossense 1:27. Jesus Christus is die hoop van heerlikheid. Jesus Christ the hope of glory. Weet jy wat beteken dit? Luister mooi. Maria was 'n maagd gewees, 'n virgin. Ek lag so nou die dag, maar ons het 'n vrou, my vrou het iemand teëgekom by die skool en die vrou wou ook selfmoord pleeg. Hierdie is 'n geweldige moeilike tyd vir sekere mense. Party mense het bonusse gekry, ander mense het skaars enigiets. Party mense kry die geskenke en presies dit wat hulle wil hê. Ander ouens kry niks nie of hulle kry ietsie, maar dis nie wat hulle wou gehad het nie. Ek lag so maar ek lees 'n brief heel toevallig op Facebook. En 'n dogtertjie wat aan Kersvader skryf, sê baie dankie vir my boetie, maar dis nie wat ek wou gehad het nie.
En dit is die belevenis. Ons sit hier so in een gemeente vandag, waar partij mense prijs die Heer en loof God vir sy goedheid en sy voorziening, en ander ouwens hoop dat God nog getrou sal wees. Dus die twee mensen wat ons het in hierdie plek en in hierdie omgeving. En ek hou van wat jylle mee bezig was. Pastor Herman het my vertel waarmee jylle as gemeente bezig was in die omgeving en die impact wat jylle gemaakt het tydens COVID. Fantastisch. Maar Kolossense hoofstuk 1 vers 27 sê that Jesus Christ is the hope of glory. En wat voor mij mooi was, is Maria was een maagd, so my dochterkie hoor, so hierdie vrou kom en sy dreig die hele tyd vir my vrou, dat sy gaan selfmoord pleeg. En nou sê ek soos, ken sy die Here? Maria was een virgin, sy is nou 8 jaar oud, sy sê, wat is een virgin? Ek sê van, dit is iets soos een appel, maar is nie eindelijk een appel nie. Sy lyk confused, sy kyk vir my, maar sy wil mos slim wees, so sy vra nie weet hoe vra nie, en ons los het net daar. Wat is a virgin? Nee, is iets soos a appel, maar is eigenlijk nie a appel nie. Gooi al heel die mekaar, ons sal later hy gesprek he. Maar sien, Maria het swanger geword, en sy was een maagd gewees. Weet jy wat is ons veronderstel om te doen, want dit moet net insink. Maria was een maagd, en sy het swanger geword met die onmoontlike. Sy het swanger geword met moontlikhede, want binnen haar is die hoop van deurbraak, die hoop van iets anders. Sy was swanger met potensiaal. Sy was swanger met die vermoë om iets te kan verander. En hier is die ding, en ek skryf dit hier so, maar sien, dinge hoef nie sin te maak voordat God dit hoef te verander nie, of kan verander nie. Want God lewe buiten rede. Dinge hoef nie sin te maak of in plek te val vir dit om te verander nie, want God lewe buiten rede. Hy is buiten understanding, hy is buiten reason, niks hoef in plek te val nie vir hom om iets te doen nie. En weet jy wat sink vir my in hierdie tyd is, as jy in moeilike omstandighede is, moet jy die volgende doen. Jy moet jou geloof stig met getuienisse. Jy moet na jou omstandighede begin kyk en jy moet na die beeld van wat hier gebeur het in die krib en Maria en Josef en die donkie en die wyse manne wat op pad is en die herbergier wat nie plek het nie. Jy moet kyk na hierdie geboorte van Jesus Christus as iets wat jy oor jou omstandighede kan verklaar. En jy kyk na die werke en die wonders van die God, en weet jy wat doen jy? Jy put jou omstandighede uit met al die moontlikhede en getuienisse van God. Jy is veronderstel om jou omstandighede so uit te put, so moeg te maak, met die werklikheid van God, en wie jy is. Ons doen dit nie. Dis ek om David sê, lewe en tong lê in die mag, is weet jy, die mag van lewe en dood lê in die tong. Maar nou murmureer ons, en ons murmureer, en ons murmureer. Maar wanneer laas het jy dankie gesê vir dit wat jy wel besit? Dit wat jy wel het? En wanneer laas het jy in geloof opgestaan en goeders verklaar nog voordat jy dit selfs besit het? For faith is the substance of things hoped for. Huh? Jesus Christus is die hoop van deurbraak, die hoop van heerlikheid. So dinge hoef nie sin te maak voordat dit hoef te verander nie, want God lewe buiten reason. God lives outside of understanding reason. So Kersfees is God sê die, want God is liefde, en ons het gesê, liefde is iets wat jy vir iemand gee, wanneer hulle dit die minste verdien. Onthou jy dit in jou huwelik? Love is not a reward, love is a verb. Liefde is a werkwoord. Dit is iets wat jy vir iemand doen, sonder om te wil ontvang. Maar nou kom papa en hy boer finally die mooi kiekie teen die muur en nou gaan mama lief wees vir hom. Kom hier papa, gaan nou lief wees vir jou. Nee, werk nie so nie man. Nee. Almal het liefde nodig. Liefde is een van die ding wat almal nodig het. Almal wil graag iemand hê wat uitsien na hulle wat by die huis kom, almal wil raak gesien word, almal wil hê, iemand moet daar wees wat hulle mis, iemand moet daar wees vir hulle in moeilike tye, en natuurlijk iemand wat hulle celebrate, iemand wat opgewonde is oor hulle, iemand wat opstaan en hande klap, almal wil dit hê, maar sien,
Ons sê hierdie woord in die Nuwe Testament sê daar so perfect love casts out fear, maar as jy nie aandag gee aan daardie konstante vrees nie, as jy dit nie in die regte gesindheid hanteer nie, kan hierdie perfekte liefde deur die teen absolute of teen die teenwoordigheid van vrees. En as vrees die hele tyd teenwoordig is, kan dit hierdie liefde ook uitdryf. Daarom is dit so belangrik, waarna kyk jy? Ons moet kyk na daardie babiekie, die seun van God wat gebore is, uit 'n onmoontlike situasie. Het is onmoontlik vir iemand om swanger te word, dis die stuifmeel nie. Hatsie, op sy swanger. Oh my God, imagine dit. Ons sal met maskers rondloop. Amper soos nou. Maar wat gebeur as hy nies? Nee, feit, ons preek teen sulke dinge, jy weet dit, nie? Maar Johannes 1 Johannes 4 vers 18 sê, for God so loved the world, nê? Nee, hy's 'n verwysing. Johannes 3:16, for God so loved the world. Daar's 'n ander vertaling wat dit so mooi sê, for God so loved the world in this way that he gave his beloved son. Nog voordat jy enigsins hom erken het as God, het hy jou lief gehad. Voordat jy nog enigiets reg gekry het, het hy jou lief. Jy hoef nie te werk vir sy liefde nie. Hy het jou lief, ongeag van jou omstandighede. Ongeag van wie jy is, of jy titel het, of jy dit gemaak het en suksesvol is, of jy nou boemelaar is, of die ou is, of die burgemeester is. God het jou lief. En baie keer werk ons vir die liefde van God, want het is partykeer so moeilik om liefde by mense te kry. En hier sien ons 'n beeld in die Kersverhaal, dat God het ons net lief. Nog niks gedoen nie. Nog niks om iets oor te spog nie. God is liefde. En sien, Kersfees is God se idee. Want omdat hy jou lief gehad het, sê hy gaan en wees lief vir die mense. Kyk bietjie mooi na die kondisie van ons harte. In hierdie tyd het ons baie teleurstellings gehad. Julle het plase en goed gehad wat afgebrand is. Hoe baie het gehad, net so baie soos die persoon wat moor. En die ding wat ons afsonder van enige ander persoon van die wêreld is ons liefde vir mekaar. Jesus kom en hy sê, by this they will know that you are my disciples in the way that you love each other. En dan kom ons en ons het bitterheid en ons het onvergifnis teenoor mense en omdat ons nie die kultuur verstaan nie, wat ook al die geval mag wees, maar ons laat toe dat offense, 'n muur om ons bou, 'n fence, nê? Nee? Dis soos om 'n draad te span en niemand naby jou toe te laat nie. En ons rig hierdie goeters op in ons lewens. En ons wonder, hoekom voel ons so alleen, so eenkant, so onvervuld in die lewe. En die rede is dit, een van die redes is, is liefde help jou om jou potensiaal te ontwikkel en daai destiny wat God vir jou het, te bereik. Jy kan dit nie sonder liefde doen nie. Paulus gaan so, hy sê, man, al is jy watse profeet, al doen jy watse backflips in die samekoms van die gelowiges, maak nie saak hoe amazing jou gift is nie. As jy nie liefde het nie, is jy niks. Hoor mooi, as jy nie liefde het nie, sê niks. Jy is eintlik daai geluid in die oor wat almal van ons slaaf wil raak. Daai ding wat so maak. Hè? Dis hoe jy is. Kersfees is God se idee. Wat sien, wanneer ek 'n impak het met hierdie liefde van God, wanneer ek toelaat dat hierdie ding my oorheers. Onthou jy daardie, en hierdie ding is vir my uitgestaan in my lewe, dit is iets waar ek baie passievol is, maar onthou jy daardie vergelyking van Jesus, waar hy stap saam met sy disciples, en hy gaan na die vye boom toe om 'n vye te kry, want hy was honger. En hy kom daar so aan, maar dit is net groen blaar en niks vrug nie. Sien, die liefde van God is veronderstel om jou so te beïnvloed tot op 'n plek van vrugbaarheid, dat wanneer God neerkom en hy vra 'n vrug om sy honger te versadig, dan is ek veronderstel om vir hom iets te kan gee. En al hoe jy dit kan doen is deur die vrug van die Gees. He desires spiritual food. En hoe kry ons dit?
Ons laat hem toe om ons te beïnvloed tot op die plek van vruchtbaarheid. Dagelijks in die woord. Dagelijks mediteer. Dagelijks in sy teenwoordigheid. Die tweede ding wat ons sien is familie. Familie, die beeld van Jesus Christus, Maria, Josef, is die voorbeeld van, dat ons mekaar nodig het. Sien, ons allemaal het mekaar nodig. En die wereld is so ingestel, en eindelijk al die flieks en al die stories wat ons kyk, wys na gebroken families en die klas van goeders, soveel so dat mense nie meer werk om een ding te maak werk nie. Ek lag so, maar het onlangs een studie gedoen in Amerika, en kan jy glo dat die millennials, dit is nou allemaal van 82 en ouder, dit is nou ongelukkig ek ook. Maar het jy geweet, dat hulle het een survey gedoen, en die ouwens sal daar so op witte brood besluit, of hulle deur huwelik, of hulle in die huwelik gaan bly, of hulle gaan skei. Op witte brood. Dis my hartseer. Maar ek gaan nou met die ouwers gesels, want ek het bykie appelkie te skei met julle, want ek wil net vir julle bykie duidelik maak, waarmee ek bezig is daar so in die Kaap, en ek vraag vir julle gebede. Maar sien, jy kry nie 'n perfekte familie nie, maar 'n familie wat beter doen, is die familie wat die beginsels van Jesus Christus in hulle familie toepas. As ons net die leer om die beginsels in ons huwelik toe te pas, dan gaan ons een beter huwelik hê. As ons net leer om die beginsels van Jesus, sien, want Josef en Maria kom, en Jesus is die klein babiekie, maar alles wat hulle doen, is met Christus ingestel. En het is tyd dat ons as ouers, as pa en ma van een gesin, maak jy saak of jou ouers of jou kinders al groot is uit die huis uit nie, dit is nooit te laat om te verander of iets te verbeter nie. Maar het is tyd dat ek en jy, dat ons as ouers weer ons leer, om hierdie Christus, om hierdie persoon, Jesus Christus bou en vorm. Dit is so belangrijk, want weet jy wat? Ons is in Gay Capital. Kaapstad is die Gay Capital of the world. Nou luister mooi. Voordat ek na hulle toe kan gaan, moet ek eers met die mense in ons gemeentes praat. Nou, werk eerst met die balk in jou eie oog, voordat jy iets in iemand anders se oog uithaal. Ek het achtergekom in ons eie gemeente, sal die young adults, werkende jeug, sal hulle huis verlaat en saam bly saam met iemand, omdat dinge tussen hulle en die ouers net nie meer werk nie. Die pa is afbrekend en is, in die Engelse woord is hostile, teenoor die kind. En ek het een geval daar so gehad, waar die pa die hele tyd die kinders afbreek, die dogters, hy twee dogters, en al twee die dogters is nou 21, en hulle lewe saam met boyfriends. Nou, ek wil net gegou hier so iets ding, wanneer ek kyk na hierdie beeld van Jesus Christus, sien ek iets suiwers, iets mooi, iets unieks. Die Bybel sê dat ek en jy is afgesonder vir die heerlikheid van God. Huh? Luister mooi, ek is bezig met hierdie ding op radio, in die Kaap, ek slaat left, right en center. Ek wil een impak maak in die LBTG community. Lesbian, bisexuals, trans, ek weet nie eens al die goeters nie. Transgender en gays. Maar 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 9 sê, do you not know or understand that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither the sexual immoral, idolatrous, adulterers, nor people who practice homosexuals or homosexuality, nor thieves, nor greedy, nor the drunkards, nor revilers, dis nou mense wat afbreek met woorde, nor swindlers, dis nou mense wat indoen met geld, will inherit the kingdom of God. Besef jy dat wanneer jy as ouer hierdie so optree teenoor jou kind en jy laat toe dat jou kinders saam bly, that you are exposing them to something that is equal to homosexuality? Om saam te bly of enige type van seksuele bevrediging te kry buiten die huwelik is gelyk aan homoseksualiteit in die oë van die Here. Het jy dit geweet? En nou kom die gay gemeenskap na my toe, want ek is baie regheid en ek is ferm op dit wat ek staan. Maar ons Afrikaanse kultuur het goeders toegelaat in ons kultuur en ons het aanvaard, dit is normaal vir kinders om saam te bly voor die huwelik. You are exposing your child to the same sin equal to homosexuality. En nou wil jy vir gay mense vertel, hulle gaan hel toe? Ons
het ons footprint verloor in daardie gemeenskap, because we are not abiding the word of God. En ek is baie ferm met hierdie ding, dis asof God vir my mandaat gegee het in die Kaap. Die geis oorstroom my, en hulle ken die Bybel baie beter as van ons mense. Hulle kom met allerlei dinge, ja, jip, jap, jip, jap, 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 elke loophole wat daar is, dan sê ek, you know what, die skrif is nog nie klaar nie, want vers 11 sê, but so is some of you, but now you have been washed in the blood of Jesus Christ. Met ander woorde, wanneer ek een ding okay, dan ontwrig ek jou, of ek steel eindelijk iets van jou, want luister mooi, dit is die genade van Jesus Christus wat een werklike ewigheidsimpak op my leven maak. En wanneer ek sê, dis okay om saam te bly, want sien, allemaal het altyd die regte rede om die verkeerde ding te doen. Ja, maar pastoor, daar is die geld nie. Altyd die regte rede om die verkeerde ding te doen. Luister mooi, altyd die regte rede om die verkeerde ding te doen. Maar moet nie asseblief jouself op een plek van ongeloof vind nie, want sien jy, as jy te bang is om God te vertrou, openbaring, ek wou nie dit gesê nie, maar jy het my forceer om die waarheid te praat, openbaring 21 vers 8 sê, die eerste ouwens wat hel toe gaan is, cowards and the unbelieving. Cowards and the unbelieving! We are actually supposed to have faith in his faithfulness. Because he desires a holy people. Hy het nie sy seun gestuur sodat jy kan doen wat jy wil nie. Hy het sy seun gestuur sodat jy deur genade hom kan gehoorsaam. Die mag van sonde breek, nie daarin floreer nie, nie daarin te kere gaan nie. En ekke, een van die mense wie ek blameer is die ouers. Want as ek hierdie prent kyk, dan sien ek 'n pa en ma wat daar is vir hulle kind. Ek sien 'n pa en ma wat sê, you know what, sissy, ek hoor jou, ek hoor jou, ek hoor jou, wag. Ek gaan vir jou 'n plek maak, ek gaan God vertrou. Die ding wat ek love by my skoonpa is, I'm gonna trust God for something you want. Hy vat het, ons het nou onlangs huis gekoop, want dit is nou tyd om te koop. Ons het ons huis verkoop, my dogtertjies word groot, hulle is nie, wil nie meer saam in 'n kamer wees, die hulle wil nou eie kamer sê. Dit is nou 7% rente by die bank, is nou tyd om te koop. Ons verkoop toe ons huis oornag. Sit hom op die mark, volgende dag, somme cash offer, full offer, die ou praat nie, niks stories nie, doen, dan. En ons kort nog 'n paar finansies en dinge. Weet jy wat doen my skoonpa? Hy sê, well, you know what, I will trust God for you. En dit is nie 'n week later nie, en hy kry precies die bedrag wat ons nodig het, as ons iets wou gedoen het by daardie huis, en nou kan ons het doen, because we're not alone in this, we need each other, ons het mekaar nodig om suksesvol te wees in hierdie wêreld, het ons nie net die genade van God nodig en sy teenwoordigheid nie, ons het mekaar nodig, ons is veronderstel om mekaar te beïnvloed tot op 'n beter plek. Maar ek sien hoe ouers hulle kinders los en sê, daar gaat jy. As ek soos, waar het ons geval in ons kultuur? Waar, kyk na die beeld. Kersfees gaan oor unity. Kersfees gaan oor, weet jy wat, ek weet ons het lang laas gepraat, en ek weet jy is kwaad vir my, maar ek wil net vir jou sê, geseënde Kersfees. Het gaan oor versoening. Het gaan oor, laat staan, sulke dinge, laat staan. Het gaan oor unconditional love. Dit gaan oor, weet jy wat, ek is teleurgesteld. Maar ek is ook verkeerd. Vergewe my. En partykeer hoef jy nie altyd verkeerd te wees om te sê, jy is jammer nie. Weet jy, toe ek hierdie ding vir ons eie gemeente, want ek wil net vir julle sê, ek doen nie dit net op ander plekke nie, ek doen dit eerste by ons. Toe ek hierdie ding openbaar het aan ons gemeente, want ek het dit oor seker 2 maande gedoen, want hulle het dit nie gevang nie. Jy weet, mos jy sê dinge, hoor hulle nie. Ek is soos 'n grammofoonplaat wat begin hak het. God het 'n mandaat vir ons as leraars gegee om die waarheid te praat. Prys die Here vir 'n pastoor wat die waarheid praat. Want die Bybel sê, in die laaste dae sal mense vir hulle self 'n leraar kry. Hulle sal iemand kry
In die Bijbel, Engelse vertaling sê, that will tickle the ears. Met andere woorden, hy vertel hulle precies wat hulle wil hê. Net, ach, vertrouw die Here, jy gaan een biljonair wees. O, jy gaan, God wil hê jy moet een biljonair wees. O, God wil hê jy moet een biljonair wees. Niks verantwoordelijkheid nie. Net oor hoe God jou wil sien en vir jou mansion gee, en vir jou een Ferrari gee, en vir jou een mooi huis daar so in Kaapstad, en Camps Bay en al die plekke. God is nie teleurgesteld. Twak, man. We've got a responsibility. Liefde. Familie. Dit is wat ons hier so sien. En ek het de verantwoordelijkheid doen oor dit wat God vir my gegee het. Maar sien, if I do not earnestly desire holiness, as dit nie vir my een prioriteit is nie, dan sal ek doen wat ek wil. Maar vir die kind van die Here, ons is voor ons stel om een kant te wees, een kant. Die derde ding wat ek sien, by hierdie beeld, en hierdie kersverhaal, van Jesus Christus in die arms van Maria en Josef wat daar staan, is genade. Grace. Een van die grootste redes hoekom ons nie hoogmoedig kan wees teenoor ander mense nie, is omdat jy jou identiteit as Christen nie kan verdien nie. Jy het nie verdien om Christus te aanvaar as saligmaker en verlosser nie, jy het hom nie verdien nie. Jy kan hom net ontvang. En hy is die openbaring van genade, God wat mens geword het, wat vir my so mooi is van die kersliedjie is, God het mense gelyke geword. So beautiful. En dit is hoekom het so belangrijk is, dat Romeine 5 vers 17 sê, for by the transgressions of the one, death reigned through the one Adam, how much more those who receive the abundance of grace and the gift of righteousness will rule in this life through the one, Jesus Christ. Sien genade, help my om te floreer. Sien genade, daar's baie mense, ek kyk na die gehoor en ek sien, en as jy nou langer in die bediening is, dan kan jy sekere goeders kenmerke en al onderskei patrone mense, hoe hulle sit, wat hulle kyk, wat hulle doen, as jy vir hulle kyk, al die goeders, en mens sien shame, nee, guilt, condemnation, skuldgevoelens, die ding wat jou meel en maal in die aande, die ding wat jou opvreet, en jy, dit is asof jy net die vry kan kom, en dit is die wonderlijke ding van hier, die geboorte van Christus, is hy het gekom om genadig te wees teenoor jou, hy het gekom, die Hebreër sê, hy het gekom om een genadige hoëpriester te word vir my en jou, wat precies weet wat deur ons gaan, omdat hy self daar deur gegaan het, so jou omstandighede is nie uniek aan jou eie nie, ek wil vir jou hierdie sê, die vrou wat self word gebouw pleeg en allerhande dinge, ach, sy wil nog steeds, ek weet nie, ek voel nou om vader, is jou, kyk gaan. En ek klink dalk lelik, maar sy manipuleer. Ek gaan die manipulatie toelaat nie. Ek gaan vir jou die waarheid sê, papie, en wat jy daarmee doen, is jou saak. Ek klink dalk ferm, maar ek het achtergekom, ons ouwens het een skudding nodig. Maar wat hierdie mense wat so is in daardie ding, wat geval het, moet besef dat this is grace. Daar is een plek vir jou by die Here. En die wonderlike ding, selfs Psalm 27 vers 12, sê die volgende, hy sê, though my mother and my father reject me, the Lord will embrace me. Ek wil vir jou ook net hierdie ding sê, net om terug te verwys na families toe. As jou familie jou verwerp het, dan sê God, kom na my toe. Ek aanvaar jou soos jy is. Ek sal vir jou ruimte skep in my, jy het een familie, en dit is die wonderlijke ding van die kerk, jy is ingeskakeld by een familie, families beklei, families trap op mekaar se toon, en partykeer gaan jy iets sê, wat die ander persoon gaan seermaak, partykeer gaan goed gebeur, maar weet jy wat, we don't always have to see eye to walk hand in hand. Ons kan nog steeds mekaar se hande, en dit is wat ek mis by die kerke op hierdie stadium, we don't see eye to eye, maar nou los hulle die hele mal die hand, and we can walk hand in hand. Maar net om terug te kom, sien, weet jy wat, pastoor, wat was vir my mooi gewees hierdie jaar, en ek moet COVID die eer gee, maar ek het iets geleer hierdie jaar, Job hoofstuk 1, luister gauw mooi, yes, dit jou oorloosie, maak my bang, ek het gauw hier soos die Jakes, net dit doen,
Maar weet je wat is voor mij mooi? Weet je wat het ek geleer hierdie jaar? Jy kry twee type christene. Sien, in Job hoofstuk 1 sien jy die volgende ding. Jy sien hoe Satan die hele aarde gaan. Jy sien hoe hy deur die aarde gaan en hy kyk en hy doen en sy ding en alles. En hy kom voor die Here en die Here sê vir hom, have you considered my servant Job? Have you considered my servant Job? En Satan kyk na die Here toe en hy sê, vat bietjie sy gemak weg. Vat bietjie sy gemak weg, daai hedge, daai ding om hom wat hom beskerm, vat bietjie daai goed weg, en ek beloof vir jou, hy gaan jou vervloek. En weet jy wat sê Satan eindelijk vir die Here? En ek dink hy daar so, kan nie glo, maar hy is die prins van leens, maar ek dink hy die waarheid gepraat. Luister mooi. Satan sê vir die Here, en ek lees het in Job hoofstuk 1, gaan lees het asseblief. Die mens sal jou net aanbid, solank as wat jy aan hulle voorsien. Nie omdat jy God is nie. Hulle sal jou nie aanbid omdat jy God is nie. Hulle sal jou aanhou aanbid, solank as wat jy goed doen vir hulle. Weet jy wat sien ek in COVID? Twee type mense. Jesus verwys na die ene, die dwaase man en die wyse man. Die wyse man wat sy huis op die rots bou en die dwaase man wat sy huis op die sand bou. Het jy agtergekom, daar is christene wat so weggeval het van die Here af? Wil jy weet hoekom? Want toe hulle gemak weggevat is, toe die kraantjies en die finansies opgedroog het, en hulle gemak is weggevat, toe begin hulle suffering. Maar omdat gemak hulle God was, het dit hulle verder van die Here afgedryf. Dan kry die ander persoon, hy het die openbaring gekry dat Jesus Christus is die Seun van God, hier die Kersverhaal, hy glo dit met sy hart, God het gekom om vir die mens te sterf, hy het gekom, hy het geglo met sy hele hart, hy het God erken as God en daarom aanbid hy hom. Ten spyte van sy omstandighede, hy aanbid God omdat God God is. En wanneer sy omstandighede of sy gemak weggevat word, dryf dit hom dieper en dieper in die Here in. Hoekom? Want God is sy bron. God is die bron van sy vreugde en sy blydskap en sy vrede, terwyl die ander persoon se vrede was in sy gemak. Weet jy, daar is 'n ou wat na my toe gekom het en gesê het, weet jy Hendrik, ek wil jou graag sien, ek het 'n afspraak nodig met jou. Ek sê, yes, wat is dit? Hy bly daar in Platte Kloof in een van die groot huise wat jy die hele Skiereiland kan sien. Hy sê, ek het R30,000 nodig een maand, kan jy dit vir my gee? Ek skies, jy weet ons is in een pandemie. Ons gemeente ondersteun soveel mense en organisaties as wat ons kon, en ons het een groot nood in ons eie gemeente. Ek besef dit, maar kan jy vir my R30,000 een maand gee? Ek sê, waarvoor is dit? Hy sê, dit is so dat ek my twee karre kan betaal, so dat ek my huis kan betaal, so dat dit en dit. Ek sê, so jy praat nou van gemak. Jy is nie bereid om af te skaal nie. Nee, weier. Ek sê wel die kerk weier om vir jou R30,000 te gee. Ek sal vir jou kos gee. Ek sal vir jou elektrisiteit koop. Maar ek gaan nie vir jou geld gee sodat jy jou mooi dierkar kan hou nie. En raai wat het gebeur met die man. Hoe meer sy goed gevat word, hoe verder en verder en verder en verder en verder het hy van die Here beweeg. Ek leer dit. Job leer my dit. Ek kry daai twee type mense. En Psalm 11 leer vir my hierdie dinge rondom genade. Dawid kom op 'n plek en weet jy wat, hierdie was vir my openbaring gewees. Dawid kom op 'n plek en ek gaan afsluit, dit is amper klaar. In Psalm 11 kom sy vriende na hom toe. En hulle sê, Dawid, die vyand is al reeds in die paleis. Hulle boog is al reeds styf getrek om te skiet. Kom ons waai. Dawid sê die volgende, hy sê, solank as wat my God op die troon is, luister mooi, solank as wat my God op die troon is, is die sigbare onderwerp aan sy mag en sy gesag. Ons gaan nêrens nie. Ons bly hier waar die oorlog is, want my God, niemand het hom van sy troon af vervang nie, niemand het sy troon omgedop, omgegooi en sy koninkryk die mekaar gemaak nie, Satan kan dit nie doen nie, solank as wat my God op die troon is, bly ek in die paleis, want niks vang my God onkant nie, en hy is die ene, wat deur sy genade my sal onderhou. Weet jy hoeveel geloof is dit?
Weet je hoe amazing is dit? Denk niet voor jezelf. Weet je die 2 Kronieke 16 vers 4, sê die volgende, 16 vers 9. The eyes of the Lord are looking to and fro to prove himself strong to those is die gerechtiges van God, to those who fully trust him with all of their heart. Daar is een conditie, met jou hele hart moet jy op God vertrouwen. Dan zal hij jou homself sterk aan jou bewys. Ons mis die deurbraak, want ons harte stel ons te leer. Partykeer is het net nog 1 uur. Wat gebeur als je net nog 1 uur langer kon wachten? Hier is een beeld dat God is so bewust van jou. Ik lag so, maar die Amerikaners het hierdie ding van Rudolf en die Rednose, Reindeer, Dein, weet, alle goeders en hulle sing die liekie, en dan skielik is daar so een interruption, as hulle, sorry to interrupt this program, maar Rudolf is nou in Kansas City, en dan gaan die program om, en dan later weer, Rudolf is nou in Cincinnati. Dis mooi, dis oulik, dis lieflik. Maar weet je wat, beter als Kersvader, God ken jouw adres. Hij weet precies waar je dier gaat, precies wat je nodig hebt. Nog niet 1 uur. Kan je nog 1 uur wachten? Kan je nog 1 uur wachten op hom? Kan je nog 1 keer net iets anders doen? Die laatste ding is purpose. Hier die klein babiekie het gekom vir 'n rede. Wat ek hou van die Kersverhaal, is dat het wijs voor mij en jou, dat God de skeppingsdoel voor mij en jou het. Your life matters. En dit is hoekom het so belangrijk is, is dat jij zeker maakt dat die woord een lamp voor jouw voeten is. Is nie een skrif wat sê dat die Heere, the Lord ordains the steps of the righteous? God is meer bewust van jou als wat je ooit kan denken. Maar die vijand die het recht gekry om jou so af te sonder dat jy alleenig voel. En nou reageer jy. En nou raak jy bekommerd en jy raak selfsugtig. Kersfees is Godse idee. Want het praat van liefde. Praat van familie. Het praat van genade. En het praat van jou skeppingsdoel. Jeremia 29 vers 11. Iemand het om by die huis, is of in een boekie, of een sleutelhouer, of teen die muur. Allemaal het om. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Ek wil vir jou uitsê, dat Kersfees is vir jou, vir die wereld. Moet nie vir een oomblik denk dat jy is alleenig nie. Kom ons maak reg, kom ons vat die genade wat God vir ons openbaar, en ons maak reg met ons kinders. Ons gaan in liefdeshoedanigheid, en ek bedien my man of my vrou in liefde, en ek sê, weet jy wat, my hart weet ek, jy verdien het nie, maar ek love jou. Partykeer begin die verskil by my. Your life matters. You have a purpose. Die feit dat jy hier is, is omdat God de droom gehad het om iets te vervul en hy wil jou gebruik om daar die ding te vervul. Ons gaan nog 1 liedjie sing, is dit oké met julle? Dit is een mooi liedjie, ek beloof. Ek weet, dis dalk bietjie 'n ander kersboodskap, maar dis die seisoen waarin ek en ons gemeente is. Ons trek die lyne weer reg uit. Kersfees gaan oor liefde, familie, genade, in purpose. Nou ja, ons het alweer begin om dienste te doen. Ons het wel een beperkte getalle mense wat die dienste kan bywoon. Maar vir die van julle wat dit nog nie bywoon nie en jy wil graag jou bydraes lewer, kan jy nog net soos altyd dit doen op 'n EFT of dan met SnapScan of enige ander medium wat jy wil gebruik. Ek wil net die geleentheid gebruik om vir jou te sê baie dankie vir jou getrouheid. Of jy na ons dienste luister op YouTube, of jy dit bywoon, jou getrouheid word waardeer, jou bydraes maak 'n groot verskil.
Ek waardeer jou en baie, baie dankie dat jy deur hierdie hele tyd nog altyd so getrou was. Ons waardeer dit en ons eer jou daarvoor. Baie dankie.